Hallo my liewe mens, Benham Francis Loubser en jy by die Braambos. En dit is tyd dat ek en jy bietjie ernstig raak oor 'n paar goed. Dat die Braambos vir ons iets baie belangriks word en dat ons bietjie sal stil staan by die Braambos en sê, wat beteken die Braambos nou eintlik vir my? Wat beteken ek vir die Braambos? Ons leef in 'n tyd van besluite neem. Partykeer vinnige besluite en partykeer het ons bietjie tyd om daaroor te dink. Hierdie besluit van vandag het ons nie regtig tyd om daaroor te dink nie. Dis 'n besluit wat ons eintlik baie vinnig moet neem. Ek blaai sommer hier in my hart so deur die nuus van die week. 'n Advokaat word in die straat doodgeskiet. Eintlik 'n persoon wat net haar werk doen. Miskien was sy nie eens lus om dit te doen nie. Sy word doodgeskiet. 'n Vrou vergiftig haar man en skryf 'n boek oor haar kinders se treur. 'n Kind word ontvoer en 'n paar mense pleeg selfmoord. Die oorlog in Iran en Irak en Amerika en Israel is amper op 'n breekpunt. Suid-Afrika is in die grootste gemors wat hy ooit gewees het, danksy die huidige regering en hulle blaatante diefstal en moord en moordgedagtes. En niemand is meer veilig nie en het is eintlik nie meer baie lekker nie. Met al hierdie in jou hart, dink ek moet ek en jy vanmôre bietjie gaan stil sit en sê, Here, wie is U? Wie is ek? Ek moet dalk 'n besluit neem vandag. En ja, ek dink dit is tyd om 'n besluit te neem. Ek dink dit is tyd om stil te staan en te sê, ek dink as 'n mens eerlik is, dan sal jy sê, maar dis nie meer lekker nie. As jy jou kinders groet in die oggend, weet nie of jy hulle vanaand weer gaan sien nie. As jou lewensmaat in die kar klim kantoor toe, dorp toe, mall toe, vleis gaan koop, is dit dalk die laaste keer. Die psalmdigter kyk op, hy skree uit, hy sê, waar gaan my hulp vandaan kom? Nou ek glo dat 90% van die Christene glo nie meer ons hulp is in die Here nie. Want as jy geglo het ons hulp is van God, dink ek sou ons meer ernstig gewees het. Dink ek sou ons meer God gerig gewees het. Jesus Christus gedien het. Nou kom Joshua en hy skryf in Joshua 23 vers 14. En dis die besluit wat ek en jy vandag moet neem. Dis die besluit wat ek en jy nou moet neem. Vrees dan nou die Here en dien hom. Ek wil 'n beroep op jou doen, my liewe mens, dat ek en jy vandag 'n besluit sal neem. Dien hom in opregtheid en waarheid en verwyder die gode van julle voor van julle vaders wat julle vaders gedien het oorkant die Eufraat en in Egipte en dien die Here. En dan in vers 15 sê hy iets baie belangrik. En dis ek en jy vandag. Maar as dit verkeerd is in julle oë om die Here te dien, kies dan vir julle vandag wie julle wil dien, of die gode van julle vaders aan die oorkant die Eufraat gedien het, of die gode van die Amalekiete vir wie se land julle woon, maar ek in my huis, ons sal die Here dien. Nee, kerk toe gaan is nie die Here dien nie. Nee. Nagmaal gebruik wanneer jy in die kerk is nie Here dien nie. Godsdiensgees is nie die Here dien nie. Altyd die regte goed op die regte tyd is nie die Here dien nie. Ek en my huis, ons sal die Here dien. Beteken met opregtheid. Ek sal die woord van God gaan vat en ek sal hom gaan deurblaai van Genesis tot Desember, tot Openbaring, en ek sal soek na God. En dis wat ek wil doen. En ek wil hê jy moet dit saam met my doen. Ek wil hê hier's duisende mense wat na my luister. Ek wil hê ons moet eendragtig hande vat en sê vandag, ek en my huis sal die Here dien. En dit doen in gees en in waarheid. Kom weg van afgode af, kom weg van dronkenskap af. Kom weg van, iemand sê vir my hierdie week, as jy net die gebooie onderhou, net daai 10 gebooie, net dit onderhou, sal Suid-Afrika so verander. Dit het tyd geword dat ek en jy begin bid. Dit het tyd geword dat ek en jy die aangesig van God soek. Dit het tyd geword dat ons ernstig raak oor ek en my huis en wat ons gaan doen in Jesus naam. Here, ek en my huis wil die Here dien, maar ek wil hê elke toehoorder moet hierdie boodskap aanstuur na 1000 toe en elkeen van daai 1000 moet vandag 'n besluit neem. Ek en my huis, ons sal die Here dien. Here, en ons sal die Here dien soos U woord sê, soos U wil hê ons moet hom dien, in Jesus naam. Here, ons het te lank agter die wêreld aangehardloop, agter afgode aangehardloop. Help ons vandag deur die krag en die vuur van die Heilige Gees. Was ons in die bloed, reinig ons en vul ons met U Heilige Gees in Jesus naam. Amen. Baie dankie, my liewe mens. My telefoonnommer is 072 577 1196. Baie dankie vir elke gebed, baie dankie vir elke finansiële bydrae. Baie dankie vir elkeen wat deel is van Jesus by die Braambos. Ek nooi jou, gaan na Facebook toe en oral waar jy ben load shedding Jesus is lig sit, gaan raak betrokke en die Engelse woord is subscribe, subscribe to the channel om ons stem harder te maak in 'n verlore gaande wêreld. Baie dankie, baie liefde. Ben en Frans is Loubser. Ons is van Jesus is Lig gemeente in Eastvale Springs. Amen.